goeiemôre. Ons is alweer terug bij online eredienste. Almal het nou al kennis geneem daarvan dat ons kerkkantoor en die kerk gaan sluit as gevolg van een geweldige toename in COVID gevalle, nie net in ons breër gemeenskap nie, maar ook in ons gemeente self. So tot verder kennisgeving gaan ons nou maar net weer online. Ons is dit mos nou al gewoond, so ons gaan maar net so voort en dan sal ons hopelijk hier in die helfte van Januarie weer kan begin met volle eredienste. Daar is nie baie afkondigings vanoggend nie. Die eerste ding is natuurlijk sluit die online eredienste nou kerssang of die kersdienst in, as ook die middernachtdienst of die oujaarsdienst. Ons sal dit ook elektronisch beskikbaar stel. En dan is het maar net om dankie te sê vanoggend vir allemaal vir die kerspakkies. Ons het een geweldige groot klomp kerspakkies ingekry vir ons te huise vir bejaardes. So baie dankie, soos altyd is het wonderlik hoe ons gemeente ook weier dink as net onszelf, ons lidmate. Baie dankie daarvoor. En dan het ons maar op ons voorbereidingslys vandag geklompie persone wat ons graag aan die Here wil opdra. Die eerste is die familie van oom Stoffel Joubert, wat oorlede is hierdie week, woensdagochtend. En dan dink ons ook natuurlijk aan Petrus en oom Koenie Groenewald, wat beide in die hospitaal opgeneem is, ook met COVID-19. En dan wil ons graag vir ons gemeenskap ook om bid, en ons wil graag vra dat ons as gemeente in hierdie tyd in die besonder sal dink aan die krisis van COVID in ons gemeenskap, en dat ons dit aan die Here sal opdra, en dat ons natuurlijk met groot voorzichtigheid ook omsien na mekaar, en na allemaal met wie ons wonderlijke stad ook deel. Ons gaan nou aan na ons eredienst. Mag jy ervaar dat die Here vanoggend vir jou wonderlik ontmoet, mag jy beleef dat hier op pad na Kersdag, dat jy ook iets hoor van die Here wat jy met jou kan saamneem, elke liewe dag van jou leven. Ons is by die vierde Adventsondag, die laaste ene voor Kersfees. En as jy nou so 'n bietjie na die leesrose tekste gekyk het hierdie week, sou jy agtergekom het dat al die tekste gaan eintlik oor een sentrale tema. En dit is waar die Here aan Dawid, ons lees dit in Samuel, wat die Here aan Dawid 'n belofte maak dat sy troon en 'n opvolger van sy troon, daai koningskap sal nooit ophou nie. En dis dan nou die verwagting van die Messias wat Israel nog altyd gekoester het. Die psalmtekst, psalm 89, is ook een prachtige verwysing daarna, die Here wat beloof, die troon van Dawid sal nooit in gronde gaan nie, maar dan die skrywer wat homself in die tyd beleef waar hy voel, maar dit lyk nie asof dit gaan waar word nie, alles stort in duie, onthou die Here ooit nog, dat hy hierdie belofte gemaak het. Dit is so half van die thema van wag, wat ek so tykie terug by stilgestaan het. En dan, Romeine 16, die gedeelte vanuit ons briewe, die heel laaste paar verse was die leesrooster tekst, en daarin skryf Paulus vir sy mense en geef hulle laaste groete boodskap, en dan sê hy, onthou julle is ingesluit in die groot geheimenis wat God nou bekend maak in Jesus Christus. En dan is die spoor wat hy op teruggaan is natuurlijk nou, dat Jesus is die vervulling van die beloftes wat die Here gemaak het van Abraham af, maar vooral dan ook in David se tyd, aan David oor sy koningshuis wat nooit ten gronde sal gaan nie. Nou kom ons lees vanoggend se tekst dan nou saam, wat ek graag wil voorhou. Dit is in Lukas hoofstuk 1, 'n baie bekende gedeelte waar Gabriel en Maria verskyn. So, ons lees daar saam van vers 26 af. In die 6de maand van Elisabeth se swangerskap het God die engel Gabriel gestuur na maagd in Nazareth, 'n dorp in Galilea. Sy was verloof aan Josef, 'n man uit die geslag van Dawid. Die naam van die maagd was Maria. Toe die engel by haar kom, sê hy, ek groet jou, begenadigde, die Here is by jou. Sy was verbuisterd oor die woorde en het gewonder wat die begroeting toch kon beteken. Die engel sê toe vir haar, moenie bang wees jy Maria, want God bewys genade aan jou. Jy sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en jy moet hom die naam Jesus gee. Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word. Die Here God sal hom die troon van sy voorvader Dawid gee, en hy sal as koning oor die nageslag van Jakob heers tot in ewigheid. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons net so oomblikie daar breek maak, net hoe ons leesrooster ons nou gehelp het, nie, om by hierdie punt te kom. Die Here het sy belofte gemaak en Jesus is die vervulling van daai geheimenis wat deur die eeuwe aangerol kom. God gaan die Messias bring en gaan die nageslag van Dawid wees. Ons sien in hierdie verhaal al klaar hoe Jesus dan die hoogtepunt is van waarmee God besig is. Dan gaan ons verder, vers 34. Maar Maria sê vir die engel, hoe is soeits moontlik, aangesien ek nog nooit omgang met 'n man gehad het nie? Die engel antwoord haar, die Heilige Gees sal oor jou kom, en die krag van die Allerhoogste sal die lewe in jou wek.
Daarom zal die een wat geboren wordt, heilig genoemd wordt, die Seun van God. Kijk, een bloedverwant van jou, Elisabeth, het in haar ouderdom zelf ook een Seun ontvang. En zij wat als onvruchtbaar bekend was, is nou al in haar zesde maand. Niks is voor God onmoontlik nie. Maria sê toe, ek is tot beskikking van die Here. Laat met mij gebeur wat u gesê het. Toe die engel van haar af weggegaan. So ons ken hierdie gedeelte, elke jaar met Kersfees word ons herinner aan hierdie prachtige aankondiging van die engel aan Maria en Maria's wonderlijke reactie daarop. Maar ek wil graag dat ons vanoggend bietjie stilstaan bij vers 35, waar die engel van Maria antwoord en dan vir haar sê, as hy dan vraag, hoe gaan hierdie proces werk, hoe gaan sy swanger word? Die Heilige Gees sal weer kom en die kracht van die Allerhoogste sal die lewe in jou wek. Daarom sal die een wat gebore word, heilig genoem word, die Seun van God. Nou die woord wat daar gebruik word in die Hebreeus is episkiasei, wat beteken om te oorskadu. As jy nou al in 2020 vertaling het, dan sal jy dit ook so lees, die Heilige Gees sal jou oorskadu. Nou daar is 'n traditie onder die ou Joodse rabbyne gewees om te praat van Godse teenwoordigheid as wat hulle genoem het die Shekina, wat beteken die skaduwee of die wolk van die Here. En die gedachte was dat waar mense by mekaar kom as die Here se gelowiges, dat sy teenwoordigheid dan amper soos 'n skaduwee oor hulle dan nou rus. Ons kry half dieselfde gedachte hier. Die Heilige Gees sal kom as die teenwoordigheid van die Here wat dan oor Maria sal kom en dan nuwe lewe kom wek. Nou as 'n mens praat oor die Gees en oor skaduwee en die Gees wat kom en drijf val voor iets, dan herinner het ons natuurlijk, of beweeg voor iets, dan herinner het ons aan een gedeelte in die Bijbel, waar ons lees van die Geest wat kom, en wat zweef en wat beweeg, dat natuurlijk Genesis 1, as die Here begin met sy skepping, dan staan daar mos die aarde was woes en leeg, maar die Geest van die Here het op die waters gesweef, het oor die waters gekom, het op die waters kom rus, en dan kom daar uit die wanorde en uit die chaos, die donkerte kom daar skielik hier die wonderlike skepping, hier die nuwe lewe wat die Here tevoorskyn bring. Nou ons ken die story van daai eerste skepping van die Here, dat het begin mooi en het begin goed waar die Here sê, het was goed, dit was baie goed. Maar dan van daaraf is het 'n afdraande pad, nee, as mense uiteindelik die pad bystrak, as hierdie skepping nie so goed eindig nie, as dit al hoe slegter gaan, ook daarmee. Daarom die pad wat die Here dan nou met David moet begin, om herstel te bring. Dis die belofte wat hy al van Adamse kant af gebring het. Hy gaan hierdie skepping wat so stikkend is, wat gebreek is, wat nie meer goed is nie, gaan hy kom herstel. En deel van hierdie pad is dan nou juist die belofte wat hy dan nou maak, van die Messias wat sal kom uit die koningshuis van David. Ons ken al die dinge. So, maar nou, met die agtergrond van die skepping en die Gees wat gekom het en die Gees wat sweef oor die chaos, is dit dieselfde beeld wat nou hier weer plaas, wat die Gees gaan kom en vir Maria oorskadu en 'n nuwe skepping weer begin. Jesus wat gebore is, is die eerste van God se nuwe skepping in ons wêreld. Daarom dat hy ook met 'n spesifieke woord benoem word, hy word heilig genoem. Nou heilig kan vir ons nou baie dinge beteken, maar heilig ook as anders, as niet heilig, as wat God oorspronkelijk bedoel het, die mens moet wees. Nou, die vraag is natuurlijk, ons het nou hier die hele opgang gehad in Advent, die verwachting van die Messias' komst. Hoekom is daar een verwachting aan die Messias' komst? Dis uit die aard van die saak, ons allemaal weet het, oor die stikkendheid van ons wêreld, oor wat ons noem sonde. Nou, die sonde is nie 'n woord wat ons nou baie graag wil gebruik nie, maar is 'n woord wat vir ons verband hou met skande, met mislukking. Partymal is sonde ook al gebruik as amper soos van 'n magswapen waarby mense baie seer gemaak is, omdat hulle dan nou uitgekryd word of as sondaars, of dat die sondes wat hulle nou konsuis of wat hulle doen groter is as die ander sondes, meer van 'n skande is. Maar ek dink tog, as ons wil begryp wat Jesus kom doen het, is het ook belangrik dat ons so bietjie vanoggend insink in hierdie term, in sonde en wat sonde beteken. Nou as ek vir jou moet vra, so noem vir my jou sonde, ek het dit mos gedoen op 'n stadium, net toe ek begin het in my bediening, dan het ek altyd met kinderdienste gesê, ag maatjies, vertel gou vir ons wat is 'n klompie sondes, en toe het die ouers vir my later gesê, asseblief, hou op hiermee,
Jy weet nie wat jy aan ons doen nie, want ons weet nie wat gaan ons kinders antwoord nie, nee, onthou hulle oë en ore is oop by die huis. Ek het dit ook net gedoen tot my eie kinders begin kinderdienste bywoon het, nooit weer die vraag gevra nie. Wat is sonde? As ek die vraag vra, dan gewoonlik behoort ons allemaal eindelijk een klomp doen dinge te lys. Nee, daar is een klomp dinge wat ons doen en ons sê, hierdie dinge is dinge wat verkeerd is, hierdie dinge is dinge wat nie akkoordeer met een leven van mense wat, of saamstem met een leven van mense wat aan God behoort nie. En dan kan ons een groot lys maak van wat dit nou alles is. So dis goeders wat ons doen en ons droom is dat ons dit minder sal doen en op een manier dan eindelijk beter sal word. Maar dit bring ons so'n bietjie voor een conundrum, nee, om die Engelse woord te gebruik, voor een raaisel. Want dit is, ons is klaar bewus van die ding in ons leven wat ons doen, wat ons nie wil doen nie. Ons kan probeer om op te hou, maar die story van ons levens is baie keer dat ons misluk daarmee, wat maak dat ons sleg voel hieroor, en dan, maar voor ons weet waar ons is, is ons weer terug. En doen ons maar weer wat ons mee begin. Dit is soos bijvoorbeeld, sê nou maar, ons het iemand geken, nee, wat kwaad raak op die N2. Jy weet, en dit is nou soort van sy uitdaging in die lewe. En voor jy weet waar hy is, dan is hy weer kwaad op die N2. Ten spuite daarvan dat hy gesê het, weet jy, vandag gaan ek probeer om dit nie te doen nie. En dan, as jy nou nog geloof bybring, en jy sê, ja, maar die Here moet ons help om op te hou met die dinge wat verkeerd is, die sonde, die doen dinge in ons levens, dan raak het amper erger, nee? Want nou raak jy kwaad, nou voel het, jy het nou nog die Here ook teleurgestel, maar so gebeur het maar net weer en weer, en so is jy amper hierdie spiraal vastgevang, nee? Die spiraal wat al hoe donkerder en moeiliker raak. So sonde is een moeilike ding om oor te praat. En ek wil graag vanuit uit 'n ander plek uit begin, as bloot net dat het 'n klomp doen dinge is. So ander prentjie op die tafel vir ons sit. Terug na Genesis 1. Ons lees die Here se gees kom en die hoogtepunt van die skepping wat die Here nou maak, is die mens. En die mens is in alle opsigte eintlik perfek, nee? En so die beeld wat ek daarvoor het, is dat die mens is heeltemal toegerus met die rechte tools, die rechte gereedskap om mens te kan wees. Nee, daar is die gereedskap, fysische gereedskap, hart en longe en brein en arms en voete, alles wat hy nodig het om te kan beweeg, hy en sy nodig het, om een mens te kan wees fysisch. Maar ook emotioneel, nee, al die emoties wat nodig is om regtig van ons een mens te maak, psychisch, nee, mens is daar met selfvertrouwe en kan homself handhaaf, al die dinge, en dan natuurlijk ook interpersoonlik. So die mens het al hierdie gereedskap wat van hom en haar saam die hoogtepunt van die Here se skepping maak. En dan, Genesis 3, dan is dit asof die mens dan nou van hierdie vermoëns, hierdie kundigheid, hierdie gereedskap verloor. Nee, dat dit, een deel daarvan is net weg. Jy weet, jy verloor dalk die fisies gezondheid. Die mens leef nie meer vir ewig nie. Siektes kom oor die mense lewe. Ons ken van gebreke wat ons fysisch kan neem, maar ook emotioneel is ons nie meer volledig nie, psychisch is ons nie altyd meer volledig nie, en ons weet interpersoonlik is ons baie keer geneig om te sukkel met mekaar. So die hele gedagte hierachter is dat eintlik is daar van die gereedskap waarmee die mens toegerus is om mens te wees, het weggeraak. Dit my laat dink, 'n vriend van my het engines reggemaak, en as jy nou in sy werkswinkel ingestap het, dan kon jy van die vloer af eet. Dit was ongelooflik skoon, en elke stukkie gereedskap het 'n plek gehad waar dit hang, of gebere word. Dit is mooi uitgemerkt met buitelijn, en elke ding is op sy plek, en as goed is wat ek glad nie verstaan het wat dit doen nie, maar jy kan sien, allemaal wat daar is, weet hoe elke ding werk, en allemaal weet waar om te kry wat hulle nodig het vir wat hulle moet het. Dis ook hoe die prentjie was van die mens in die begin, maar uiteindelik lyk ons dalk baie meer soos my garage. Nee, daar is ook 'n bord met buitelyne, maar al wat dit is buitelyne. Daar is niks binne in die buitelyne. Iewers is 'n hamer, die skroewedraaiers is weg. Ek weet nie lekker waarmee spanners te kry nie. Dis morsig, dis vuil, dis deurmekaar. Ek dink iets daarvan het met ons as mense gebeur, met hierdie instrumente, hierdie gereedskap wat ons moes gehad het.
om volledig mens te wees. Ons verloor dit, van dit is net weg, van dit versluit, ons verloor van ons vermoëns om dingen te doen, en baie keer gebruik ons dit net gewoon verkeerd. Een kinderpreek wat ik gehoor het, toe ek nou reg nog een kind in die kerk was, het was die story van een man wat beitels gehad het, wat prachtigste houtwerk kon doen, maar toe hy op een dag nie daar is, toe het die persoon wat in sy tuin gewerk het, die beitels ontdek en allerhande die bossies gaan uittrek en klippe daarmee gekap, en uiteindelik was die beitels heeltemal stikkend, om het verkeerd gebruik is. Baie keer word die gereedskap wat die Here vir ons gegee het, verkeerd ook gebruik. So nou is dit waar ons is. Nou, dalk is sonde nie net goeders wat ons doen nie, dis iets wat ons verloor het. Vermoëns in ons menswees. Die tekst wat my hieroor laat dink het, is Markus 2. Ek is besig om sommer weer 'n bietjie deur die Bybel te lees. In Markus 2 is, lees ons daai bekende gedeelte van die man wat ons verlam is, en dan sy vriende wat hom deur die huise dak laat afsak, tot voor Jesus, en dan van die volgende ding plaas. Jesus sien hom nou, en dan sê Jesus vir hom in vers 5, Markus 2, toe hy nou hulle geloof sien, sê hy vir die verlamde vriend, jou sondes word vergewe. Nou, interessant, op daai oomblik, sy sondes word vergewe, maar hy is nog verlam. Dis asof Jesus nou die verkeerde woorde by die verkeerde ding sê. Hulle het 'n ander verwagting gehad van wat hier moet gebeur. Jou sondes word vergewe. Dan is daar onmiddellik 'n oproer daaroor, oproerigheid daaroor, want die skrifgeleerdes wat daar rond sit, sê dan, maar dis mos nou godlasterlik, net God kan sondes vergewe, wat durf Jesus nou daaroor praat? En dan gaan Jesus verder en sê hy vir hulle, wat redeneer julle so by julle self hieroor? Wat is makliker? Om vir die verlamde man te sê, jou sondes word vergewe, of om te sê, staan op, vat jou draagbaar en loop. Ek gaan nou vir julle die bewys lewer dat die seun van die mens volmag het om op die aarde sondes te vergewe. En toe sê hy vir die verlamde man, ek sê vir jou, staan op, vat jou draagbaar, gaan huis. Vir Jesus is daar eintlik nie 'n onderskeid tussen die man se fisiese krisis en sy geestelike krisis. Die bron daarvan is dieselfde ding, dis die stikkendheid. Dis daai iets wat weg is, dis daai gereedskap wat verlore is uit hierdie persoon se lewe. En as Jesus dan nou kom, dan is sy doel om mense weer bietjie vir bietjie heel te maak, om van die gereedskap terug te bring en terug te gee, sodat mense weer meer en meer kan wees wat God wil hê hulle moet wees. Volledig. Soos Jesus. Heilig. Soos wat God oorspronklik met sy bedoeling, met sy skepping bedoel het. So, dis die story van Jesus en van Advent is dan ook die story van God wat op pad is om te kom intree, om van sy ou skepping, waaroor die Gees gedryf het en wat goed was, maar wat agteruit gegaan het, nou 'n nuwe skepping te begin deur die Gees wat weer kom en van Maria oorskadu en dan op Jesus kom, sodat Jesus is eintlik soos ons, maar hy is nie nes ons nie, hy is soos ons mens, maar anders as ons, is al die toerusting wat die Here bedoel het vir mens wees, het die Here Jesus. En hy openbaar dit, en hy kom wys dit, so lyk dit waar 'n mens volledig ook mens is. Teenoor lewens wat leeg en stikkend en versluite gereedskap het. So word Advent eintlik meer as net 'n verwagting dat Jesus toegekom het. Nee, Advent raak die story van God wat besig is om nuut te skep, deur wat Jesus kom doen het, maar steeds ook vandag. Daar is die voortgaande verwagting. Die Here het 'n ding begin en ek kry deel daaraan en my lewe, my ek wees, my mens wees gereedskapkas kan weer stukkie vir stukkie voller raak met die gereedskap wat ek nodig het om regtig te kan leef as mens, soos wat die Here dit oorspronklik bedoel het. So dis die misterie, denk ek ook, wat Paulus vir sy lesers in Romeine wil deurgee. Dis die misterie waarin hulle deel kry. Dis nie die storie van Jesus nie, dis die misterie van heel word en volledig mens word. So dis nou maar een manier om te dink oor sonde en dit waarmee Jesus dan nou besig is. Hoe help dit nou vir ons? Brené Brown, en ek sal skakel bysit vir 'n video wat jy regtig van haar moet kyk.
Maar Brené Brown sê, sy vra eendag die vraag, dink jy mense probeer regtig hulle bes? En haar eerste antwoord is natuurlijk nie. Nee, allemaal van ons weet ons nou hoe mense is. Nee, mense doen ons nou maar wat mense doen, stel ons te leer. Jy hoop hulle sal hulle bes doen, maar jy glo eintlik nie hulle doen nie. En die meeste mense wat sy vra, stem saam met haar. Nee, en sy vra toe haar man. En hy sê toe, nee, hy moet net so 'n bietjie daaroor gaan dink, en hy kom toe terug, na so 10-15 minute, en hy sê vir haar, hy het nou mooi oor gedink. En hy weet nie of mense altyd hulle beste probeer nie. Maar hy weet, hy is 'n beter mens, as hy aanvaar dat hulle dit doen. Dis 'n wonderlike diepstuk wysheid, nee. En weet julle wat, dit my laat dink, nee, as ek nou kyk na myself, in my eie lewe, partymal probeer ek regtig die beste. Ek het net nie altyd die regte toerusting om dit reg te doen nie. Dis soos Abraham Maslow wat ons gesê het, to a man with a hammer, everything looks like a nail. As jy net 'n hamer in jou gereedskapkas het, dan is al manier wat jy die lewe kan aanpak, is deur te slaan en te breek. So ek dink die eerste ding wat, om te dink daaroor, dat alle mense het stukke van die gereedskap van menswees verloor, as jy so daaroor dink, dan gee dit jou empatie vir ander mense. Nee, dit laat jou anders kyk na die mense om jou, en dit laat jou ook anders kyk na jouself en die foute wat jy maak. Ja, ons maak verskriklike foute, ons doen vreselike goeders, maar ons is ook gebreek. Nee, ons is nie heel nie. Dit is verstaanbaar dat ons ook hierdie goeders doen. En partymaal selfs, as ons dit as prins doen, dan kan ons nog steeds ook weet, daar is ook maar redes en dinge wat daar agter lê. So dit gee vir ons 'n meer empathiese kyk op ander mense, maar vooral ook vir onsself. Wat, en dis mos nou maar Jesus se opdrag, jy moet ander lief hê soos jouself. En as jy jouself nie kan lief hê nie, hoe op aarde gaan jy vir ander mense regtig kan omgee? So empatie, dis die eerste belangrike ding, maar dit los ons nie daar nie. Die Gees kom en die Here Jesus kom in ons wêreld en dan word Jesus vir ons 'n leermeester. Dis asof ons kom oplei in die gebruik van die toerusting wat ons reeds het, van die gereedskap wat ons het. So dis wat hy doen. Hy leer ons. Hy is ook die groot rabbi en daarom lees ons die Bybel en lees ons veral die evangelies as geleenthede om te hoor by die mees volmaakte mens wat ons ken, die mees heel mens oor hoe lyk dit wanneer 'n mens vanuit jou hele hart leef. En dan beteken die bergrede meer as net 'n klomp reëls en regulasies, daai Matteus 6, 5, 6 en 7. Dan raak het vir ons 'n roepstem om te sê, kyk of jylle nie meer hiervan kan inbou nie, kyk of jylle nie hierdie gereedskap deel van jou lewe kan maak nie, want het gaan van jou meer mens maak, soos God het bedoel het. So, die tweede gedagte is dat Jesus raak vir ons 'n leermeester, 'n manier om te leer hoe om beter ons menswees toerusting, menswees gereedskap te gebruik. Maar dit los ook nie ons daar nie. Die derde ding is natuurlik, wanneer Jesus klaar gesterf het, opgestaan uit die doodheid, dan blaas hy oor sy disciples en dan sê hy vir hulle, ontvang die Gees. En gewoonlik het ons daarmee, en dan moet hulle gaan en 'n klomp dinge, die evangelie gaan verkondig. Nee? Dit is nog steeds dieselfde ding, maar dit is op 'n ander plek. Hy gee die Gees aan hulle, die Gees wat oor Maria kom, die Gees wat die skepping kom maak het en die skepping nuut maak. Hierdie Gees word deel van Jesus se mense se lewens. Hulle word oorskadu deur die Gees. En dan bring die Gees ook nuwe toerusting, nuwe gereedskap in hulle lewens in. Daarom skryf Paulus vir die Galasiërs, onthou die vrug van die Gees is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, nederigheid, al daai dinge. So die Gees bring nuwe vermoëns in ons na vore. En hier dink ek moet ons versigtig wees. Die Gees is nie net besig met geestelike goedjies hier binne in nie. Die Gees is ook besig in ons wêreld en deur en met ons. Die vrug van die Gees is ook wanneer ons mense fisies kan help om beter te leef, die mediese wetenskap. Vrug van die Gees is wanneer ons tegnologie op die beste moontlike manier kan gebruik om die wêreld beter te maak. Die Gees kan vir ons lei. Die vrug van die Gees kan ook wees in ons ekonomie as ons met eerlikheid en omsigtigheid ons besigheid doen. Die vrug van die Gees is in ons ekologiese herstel van ons wêreld. Die vrug van die Gees is meer as net goeders hier binne in my hart. Die vrug van die Gees is die nuwe skepping van die Here wanneer hy ons toerus om regtig voluit
mens te wees. Maar hy is nog nie klaar daarmee nie. Die derde ding wat die Gees natuurlijk doen, nadat die Here het vir ons gees, hy maak 'n gemeente, hy bring mense by mekaar, hy bring hulle saam, want almal van ons, alles die Gees op ons, ons weet ons nou nog, in hierdie lewe sal ons nooit al die gereedskap hê nie. Ons almal sal vir die rest van ons lewens toch nog gebreke bly aan 'n klomp goed wat ons nodig het. Maar almal van ons het verskillende gereedskap. En as ons by mekaar kom, en ons deel dit met mekaar, en ons help en staan mekaar daarmee by, dan is ons saam sterker. En dis wat so mooi is in die beeld van die liggaam, wat Paulus so baie gebruik, ook in Romeine, nee, Romeine 12, die liggaam wat bestaan uit 'n klomp verskillende dele, mense wat verskillend toegerus is, mense wat verskillend dink en doen en optree, maar as hulle saamkom, dan maak hulle, wel wat Paulus noem, die nuwe liggaam van die Here Jesus, nee, die liggaam van die Here op aarde, die volheid van die Heilige, kom wanneer ons mekaar aanvul. So dis die vierde gedagte. En dan die laaste ding is, en dan gebeur dinge in ons wêreld. Dis die woord episkiazo, wat daai oorskadu in Lukas 1, kom weer voor in een van Lukas se briewe, of se boeke, in Handelinge. Handelinge 5 vers 15, kry dieselfde woord. Daar word vertel hoe Petrus besig is om die evangelie van die Here te versprei en sy faam versprei, want dinge gebeur deur hom, sodat mense self sal, hulle die siekes sal uitdra, sodat as Petrus verbystap en net sy skadu weer oor hulle val, dan gaan dit al met hulle beter. As hulle net oorskadu word met die teenwoordigheid van Petrus. En daar is 'n mooi ding, nee? Wanneer ons heel word, dan kry ons die geleentheid dat ons lewens deel kan word van Godse oorskaduwing van ons stikkende wêreld. En dat mense wat nog baie sukkel omdat hulle gereedskapkiste leeg is, gebreek is, omdat hulle nie weet hoe om hierdie toerusting te gebruik nie, ons kan mense wees wat deur Godse genade en deur die werk van sy Gees en deur dit wat Jesus vir ons kom doen het, wat mense kan help, wat mense kan plaas in die teenwoordigheid van die skaduwee van die Gees. Dis hoekom ons Kersdag uit ons harte uitvier. Dis wat Jesus vir ons en ons wêreld kom doen het. Amen. Ag Here, ons wil vir u baie dankie sê vir die wonder van Kersfees. Dankie vir die wonder dat u gekom het. Maar Here, as ons in adventtyd is, as dit goed om te onthou, ons is nie net besig met 'n geskiedenisles van toe u gekom het destyds nie. Ons is besig met u wat nog steeds aan die kom is, met die Gees wat nog steeds deel van ons lewens en ons wêreld is en wat besig is in ons om nuut te skep. En baie dankie Here dat die nuwe skepping wat begin het deur Maria en wat hy daar gedoen het en deur die koms van Here Jesus juist deur die Gees voortgedra word in ons elkeen se lewens ook in. En ons wil begin met deur te begin net te erken, ag Here, ons gereedskapkassies as mense is maar leeg. Ons sukkel maar. En ons lewe in 'n wêreld waar almal sukkel en waar almal deur die krisis gaan van dat dit nie maklik is om 'n mens te wees in ons tyd en in ons wêreld nie. Maar baie dankie Here dat dit juis een van die wonderwerke is van u koms, is dat u juis kom word het soos ons. Sodat u deel gewees geraak het van ons wêreld, sodat ons na iemand kan kyk en kan sê o, so lyk dit waar ek 'n bietjie meer heel is. Dit is waarheen die Here op met my op pad is. En mag ons regtig Here die geleentheid wat ons het aangryp. Mag ons Bybels, veral die evangelies, regtig lees met hierdie versigtiging om meer en meer te kan heel word, soos wat u dit graag wil hê. Mag ons, Here, deur die Gees begenadig word, sodat ons die vrug van die Gees in ons lewens al meer sal kry, soos wat ons nader en nader aan die groei, sodat ons meer sal word wat ons kan wees. En dan, Here, mag ons lang skadu wees gooi, oral sal ons beweeg. En mag dit van groot betekenis wees dat ons hier is
vir die mense saam met wie ons leef. Nie omdat ons so oulik is, nie omdat ons beter is, nie omdat ons minder sonde het, maar omdat ons aan U behoort en omdat U Gees besig is in ons lewens. Ek bid dit vir ons elkeen toe in ons Here Jesus se naam. Amen. Vriende, mag die Here vir ons seën met die ongemak oor maklike antwoorde en halwe waarhede en oppervlakkige verhoudings, sodat ons regtig uit die diepte van ons hart kan leef. Mag die Here vir ons seën met woede oor onreg, die onderdrukking en die uitbuiting van mense, sodat ons elkeen sal werk vir geregtigheid en vryheid en vrede. Mag die Here vir ons seën met trane om te stort, vir mense wat pyn, verwerping, honger en oorlog ervaar, sodat ons 'n hand kan uitreik en hulle pyn in blydskap kan verander. En mag God vir ons seën met genoeg dwaasheid om te glo dat ons regtig in hierdie wêreld 'n verskil kan maak, sodat ons dinge sal doen wat ander mense dink nie gedoen kan word nie. Amen.